Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kom by 'n kinderpartytjie en nou is daar 'n klomp geskenkies wat eenkant neergesit is vir die seentjie wat verjaar. En nou ja, die ouetjie word nou 3 jaar oud en is baie opgewonde oor hierdie geskenke wat nou sy pad langs gekom het. En toe ek kon nie wag vir meeste van die gaste om weg te ry nie. En hy het in die geskenke ingevaar, een na die ander, die papiere oopgepluk en elke geskenk was net iets nuuts gewees wat hy elke oomblik waardeer het. Hy kon nie genoeg met alles speel nie en dit was vir hom wonderlik. En toe ek nou die opgewondenheid in hierdie kind se gesig sien, toe besef ek, daar is 'n geskenk vir ons ook as kind van God gegee. Jesus het sy alles gegee. As geskenk het hy sy hele lewe gegee. Aan die kruis het hy betaal vir ons. Wat 'n groot geskenk is dit net nie. En dit wat hy aan die kruis gedoen het, het vir ons verlossing meegebring. Dit het vir ons reiniging meegebring, beskerming, genesing. Dis alles wat gekom het, die geskenk wat hy vir ons gegee het. En ek dink dis die grootste geskenk wat mens ooit kan kry. Jesus wat sy alles vir ons gegee het. Ek eer hom, ek prys hom en ek dank sy grote naam dat Jesus 'n geskenk vir ons gegee is. Herlewingsgroete.